Net een uit elke 200 mense met 'n gestremdheid het werk. Met ander woorde, 0.5%. Van hierdie mense kan sekerlik glad nie werk nie, maar feit is dat die meeste blootslagoffers is van onkunde en gebrek aan initiatief aan die kant van werkgevers. Nog een feit is dat elkeen van ons een bijdrage kan maak om die wereld vir gestremdes toegankelijk en lonend te maak. Ons praat vanoggend met twee kundiges op die gebied. Hanel Cronje is pas aangesteld as uitvoerende hoof van die Orion organisatie in die Kaap. Hanel, morgen. Morgen, Hanel, is jy daar? Ja, ek is hier. Hoor jy my? Ek hoor jou, dankie. Ja. En dan Lizelle van Wyk is die uitvoerende hoof van Kaapstad Vereniging vir die Blindes. Lizelle, morgen. Goeiemorgen, Kobus. Lekker om by jou te wees. Is dit so, mense, is in hierdie 21ste eeuw, ongeacht alles wat al daaroor geskryf en gesê is, word daar teen gestremdes gediskrimineer bloot oor daar die gestremdheid? Hanel? Weet jy, op hierdie stadium is gestremdheid amper soos 'n siekte. Mense sien nie regtig die persoon agter die gestremdheid. Hulle sien eers die gestremdheid en dan kom die persoon. En weet jy, dit is op hierdie stadium nodig vir ons as gestremdes en vir ons as die mense daar buite, die werkgewer, nodig om werklik 'n aktiewe vennootskap te begin. Vennootskap om hierdie situasie net te verander. Weet jy, Kobus, daar die wet op gelyke indiensneming maak werklik voorsiening dat gestremdes kan ingekorporeer word, ingesluit word by die breër samelewing. Die wonderlike doelwitte van die wet word net nie nagekom nie. En ek persoonlik voel dat hierdie hele situasie het ontstaan deur die opvoedingsstelsel wat ons land by betrokke was in die verlede. Mense is geïsoleer, nie as gevolg van wie hulle is nie, maar as gevolg van hulle gestremdheid. Jy weet, almal van ons weet dat mense word amper nie eens sosiaal geïntegreer nie. Hulle word eenkant toe gestoot, omdat mense nie weet hoe om met hulle te praat, te gesels, hulle in te sluit nie, hoe om die reistoel te hanteer, hoe om te sê, kom staan bietjie nader gesels saam nie. En nou, werklik, die staat, die privaat sektor, sal moet hande vat. Hulle gaan moet saam staan. Net vroeger in die week het minister Henrietta Bekopane Zulu die syfer genoem dat by maart volgende jaar wil hulle graag 2% van gestremdes in werke geplaas hê. Tans, soos dit nou staan, is daar 1%. En in Desember verlede was dit maar 0.4. Dis vir ons onrusbarend dat daar op hierdie stadium nog nie regtig iets gedoen is daarin. Gaan ons na maart volgende jaar 2% kry in diens as hy nou maar 1% is. Lizelle, aan julle kant, selfde ervaring? Ja, baie beslis. En ek dink, soos Hanel gesê het, jy weet, die hele ding van negatiewe houdings en onkunde speel 'n ongelooflike rol. Hier by ons, by Kaapstad Vereniging vir Blindes, probeer ons regtig om daai stigma af te breek en geleenthede te skep vir blindes en ook gesigstremdes om hulle eie klein sake ondernemings te bedryf. Ons noem hulle ons small business units, waar ons dan ook vir individue van vaardighede voorsien en besigheidsbestuurkennis. Met ander woorde, dis ons plig ook as NGO's om hulle te voorsien van die nodige kennis en hulle toe te rus om die toekoms met vertroue binne te gaan. Want ons mense het ongelooflike potensiaal. As jy my sal toelaat om so 'n bietjie uit te brei op ons opleiding wat ons byvoorbeeld vir hulle gee, dit sluit in basiese en gevorderde rekenaarvaardighede, ontvangs- en telefoon operateurs, kelners en natuurlik ook ons tradisionele hooggesogte rotting en materiaalwewery. En dan sluit ons kliënte ook privaat sowel as hotel en restaurantbedrywe in. Ek moet vir jou daar nie rede val vir 'n oomblik, want ja. ek is seker as van die luisteraars wat ook gesê het, jy weet ons luister en ek hoor wat sê jy oor rekenaars en so, maar jy sê kelners byvoorbeeld. Ja. 'n Blinde persoon wat as 'n kelner werk, hoe werk dit? Baie goeie vraag. En daar wil ek sommer ons luisteraars uitnooi om ons iCore geleenthede by te woon waar ons die opleiding doen en ook dat die luisteraar self dit kan ervaar hoe om deur 'n blinde of 'n gesiggestremde persoon weet bedien te word. Dis ongelooflik om dit te ervaar. En it boils down to this, dat hulle word heeltemal voorberei op hulle omgewing.
hulle word blootgestel in die omgeving, hulle ken dit op die palm van hulle hand, en hulle is die mense van die minste mors, jy weet, ons sal baie keer iets omstamp of so, maar hulle is 100% voorbereid op die taak. Maar ek is nou blij, julle sê dit nou vir my, maar wat ek nou wil stel hierso is dat die beeld wat baie mense van gestremdes het, en dit is miskien ook een van die grootste probleme, lyk het vir my, die beeld wat baie van gestremdes het, is mense wat in een of ander vorm van beskutte arbeid sit. En dit kan, dit is seker in sekere gevalle nodig, maar dit kan nie die volle prentjie wees nie, en dit wat julle vir my hier beskryf, klink nie na beskutte arbeid nie. Dit is absoluut so waar. Ons het mense in bestuursposities, daar is navorsers, administratiepersoneel, weet, motiveringssprekers, rekenaarfundies. As jy net dink aan die ongelooflike hulpmiddels wat daar vandag is, byvoorbeeld in rekenaars, so Zoomtext in die JAWS, wat jou rekenaarskrif omsit in taal, jy weet, in gesproke taal, of wat die tekst baie groot maak, ontvangsbeamtes, jou bemarkingspersone, in die vermakelijkheidswereld, as ek kan miskien net een voorbeeld noem, ek wil, jy ken definitief Hein Wagner, hy bly my ewige inspirasie, jy daar is hoogs gespecialiseerde en professionele en suksesvolle persone, wat gesig gestremd is. Maar Hanel, wat moet nou gedoen word? Ek meen, hoe vat die mens nou hierdie bewusmaking verder? Hoe maak die mens gewone mense betrokke by die uitbreiding van werksgeleenthede vir mense wat gestremdhede het? Kobus, ja, ek dink daar is een wye potentiaal vir wat gedoen kan word, maar ek glo dat gestremde self of die werklike instrument is om mense se opinie oor hulle te verander. Weet jy, daar is een houdingsverandering ook by ons gestremdes nodig. Ja. Daar was oor die jare, en ek dink Lisel gaan met my saamstem, dat oor die jare was ons gewoonde aan, en ons sien dit elke dag, hier op die straat by die robot, een gestremde op sy kruk of in een rijstoel, wat vra vir geld en almoese en kos. En dit is die houding waaraan mense in die publiek gewoond is. Ja. Dis hoe ons die gestremdes sien. Dis hoe ons hulle elke dag ervaar. En gestremdes is self daarvoor voorverantwoordelik. Weet jy? Wel, ek gaan vir jou voorbeeld gee van een man wat ek elke dag mee te doen het, wat by een winkelcentrum sit, en in een rolstoel met een blikkie, en ek het al baie met hom gepraat, is een intelligente man, hy het niks verkeerd met sy brein of enig iets nie, maar hy sê toe reguit in die dag, toe ek om die reguit daarover vraag, hy maak meer geld hier daar te sit, as wat hy gaan kry, as hy ergens werk. Maar Kobus, dis precies waar die probleem inkom, daar die idee wat rondom gestremdes gevorm word, is, word oorgedra in, gaan die man nou in die werksplek kan werk, gaan die man iets beteken, en die waarheid is, dat wanneer so'n werknemer, werkelijk in die werksplek staan, is hy toegewyd, loyaal, want hy besef, hierdie werk het ek gekry met harde werk, met toewyding, en ek wil dit maak werk. En ek dink, dit is waar werkgevers in die publiek totale persepsieverskuiwing, een paradigmaverskuiwing moet maak. Hierdie mense beteken iets, hulle kan vir die land nie soveel bydra maak soos al die ander. En ek glo dat die verantwoordelikheid lê ook by die gestremde, nie net by die werkgewer wat die verskuiwing moet maak. Die gestremde moet opstaan sê, maar ek kan. Hy moet sê, ek wil nie net ontvang nie, maar ek moet myself bewys, ek moet instap en gaan sê, hier is ek, gebruik my en jy sal sien wat ek vir jou kan beteken. Ek hoor julle wil julle werk, Orion organisatie self julle werk uitbrei ook nou hier na Gauteng toe? Ach, weet jy, dit is, ek is so blij jy noem dit. Kobus, ja, ons is tans bezig met contractwerk by ons Orion Centrum. Daar is oor die 100 is 150 mense wat dageliks daar kom werk en wat by contractwerk betrokke is. As ons kyk na die type gestremdes wat ons het juist eintlik fokus ons op die mense wat fisies, psigies en intellektueel gestremd is. Daar is met die gevolg is dat hy eintlik nie werklik vir hulle so baie geleenthede in die open arbeidsmark is nie, maar ons kan eintlik die open arbeidsmark na hulle toe bring deur die werk wat hulle daar vir hulle, wat ons daar vir hulle kan doen. En geef my voorbeelde. Ek val in jou rede. Excuse, nee, ek het jou rede geval, maar geef my voorbeelde. Laat ek die bewerk, waarvan praat ons? Ja, ek wil het juist vinnig noem,
soos ons doen verpakking vir Hengerman, ons werk vir Bokomo, ons werk vir TRW, ons werk vir verskeidenheid firmas waarvoor ons verpakking doen, waarvoor ons dagliks die seker goed aan mekaar sit. Ek weet die woord wat Lisiane seker beter sou weet. Montering en so aan, ja. Daar's die ding. Dis die montering en al daai goed. En weet jy, daar's soveel goed wat die publiek na ons toe kan bring wat ons vir hulle kan doen en wat vir mense werk kan skep. Hulle sal maar ons met daai boodskappe uitkry en dit is die probleem, nee. Ons doen dit nou vanoggend hier op monitor, maar dit lyk vir my, dis ook maar 'n boodskap wat met moeite insink by mense. Ja, dit is, ek dink tog dit is regtig waar 'n kragtoertjie om mense te oortuig om gestremdes 'n regverdige kans te gee om hulle self te bewys. En ek dink tog 'n mens moet jouself opstel vir 'n nuwe ervaring, dat jy sal jouself bemagtig met kennis en om sodoende ook jou eie vrese af te breek. Weet, kennis is mag. En my uitdaging spesifiek vir besigheidssektor is om skep werk vir minstens een persoon in jou maatskappy of in jou praktyk. En dit sal reeds 'n groot verandering bring in die negatiewe statistieke van ons land. Ek het sopas verneem hierdie week dat die premier van die Weskaap dit sterk oorweeg en ek glo sy gaan dit implementeer om CV's van gestremdes voorkeur te gee. En dit laat my sommer bokspring van vreugde. Jy weet, dit is net wonderlik om te weet dat iemand regtig daaraan aandag skep. Dit is ons verantwoordelikheid om op die einde van die dag die bewusmaking te skep en stigma af te breek en betrokke te raak en sowel ons luisteraars, maar dan moet ons daarom ook allemaal saam staan en sê, wow, jy weet, die staat en ons allemaal moet vir ons gestremdes lansie breek en vir hulle kans gee. En ook ten opsigte van publieke vervoer. Jesusry, dit is altyd 'n groot storie dat ons mense nog regtig sukkel met publieke vervoer. Ek is nou bitter jammer dat ek jou net daar gaan tot halt moet roep, want ons tyd het ons heeltemal te vinnig ingegaan vanoggend. Ek wil afsluit deur twee goed hierso te sê, want of twee voorbeelde te gee. Daar het nou vir my 'n luisteraar geskryf hierso. Hy sê, ek stem volkome saam met jou sprekers. Ek is in 'n rolstoel en net kan net nie loop nie. Verder maakeer ek niks. Precies, ja. In die afgelope jaar het ek seker 200 aansoeke vir werk gedoen, maar sodra jy noem dat jy gestremd is, dan antwoord hulle nie eers terug nie. Ja. En dan 'n vriend van my wat vir my nou hier in die program nog 'n SMS het, hy het 'n seun met jongsingie nog laerskool wat gesig gestremd is. En hy vertel vir my die hartseer verhaal hier dat hy sê dat hy het nou hierdie ding gister aan sy eie bas gevoel. 'n Maatjie van die seentjie het hom genooi om na 'n verjaardagpartytjie toe. Hy sê en toe hulle nou reëlings tref, wil die ma hom nie daar hê nie want hy's gestrem en jy wil nie verantwoordelikheid neem vir hom nie. Ja. Is 'n kind. Jo. Dit is baie erg. Dit is vir my absolute tragiese situasie dat mense daarmee gekonfronteer word. En ek wil tog sê, Kobus, mense kan regtig ons organisasie besoek in Kaapstad. Ek dink daar is een in elk geval groot organisasies in elke provinsie. Maar kom besoek ons sodat jy juis kan ervaar waarmee ons deel en om jouself te verwittig oor hoe mense met gestremdhede lewe. Of gaan kyk op ons webtuiste, jy weet www.ctsb.org.za. www.ctsb.org.za. En die Orion adres? Ag, wonderlik, ek kry ook 'n geleentheid om net te sê dat Orion wil ook graag vir mense uitnooi. Kom na ons toe, kom kyk wat ons kom doen en kyk wat ons vir jou kan beteken. Geef my gou daai webadres. Vir jou kan beteken. Ons kyk ook na ons webwerf. Is www.orionfriendship.org. Sonder 'n ZA enig iets, net org. Net so. Daar sê, dit is Handel Groenewe wat daar gepraat het van Orion en ons het ook gepraat met Lisel van Wyk van die Vereniging vir Blindes in Kaapstad.